maar 'n baie bekende gedeelte wat voor ons verskyn, en dit is waar Jakob en sy ma Rebekka, sy pa Isak beroof en sy broer Esau beroof, en ons gaan met u praat oor die diefstal van die seun, maar vir die doel gaan ons nou begin lees waar ons verlede week opgehou het, en dit sal wees Genesis 26 vanaf vers 34, die laaste 2 verse van hoofstuk 26 gaan ons lees, en dan sal ons tot by vers 29 van hoofstuk 27 lees. Genesis 26 vers 34 tot hoofstuk 27 vers 29. Dis 'n redelike lywige deel, so ek kan dalk so 'n bietjie vinnig lees op plekke, en ons gaan nogtans vers vir vers deur die gedeelte blaai, maar met 'n ander tipe inslag, maar jy sal sien hoe ons dit gaan doen. Kom ons lees vers 34 van hoofstuk 26 en verder. Toe Esau 40 jaar oud was, het hy Judith, die dogter van Beeri, die Hetiet, vir hom as vrou geneem, en Basmat, die dogter van Elon, die Hetiet. En hulle was vir Isak en Rebekka 'n bitter verdriet. Toe Isak oud geword het, en sy oë swak was, sodat hy nie kon sien nie, het hy sy oudste seun Esau geroep en vir hom gesê, my seun, en hy het hom geantwoord, hier is ek. Toe sê hy, kyk tog, ek het oud geword, ek weet die dag van my dood nie. Neem dan nou tog jou wapens, jou pylkoker en jou boog, en gaan uit in die veld en jag vir my 'n stuk wild en maak vir my lekker ete klaar soos ek dit graag wil hê, en bring dit vir my om te eet, sodat my siel jou kan seën voordat ek sterwe. En Rebekka het geluister terwyl Isak met sy seun Esau spreek. En Esau het in die veld gegaan om 'n stuk wild te jag en dit te bring. Toe het Rebekka met haar seun Jakob gespreek. Kyk, ek het jou vader met jou broer Esau hoor spreek en sê, bring vir my 'n stuk wild en maak vir my lekker ete, dat ek kan eet en jou kan seën voor die aangesig van die Here voor my dood. My seun, luister dan nou na my, na wat ek jou beveel. Loop nou na die kleinvee en gaan haal vir my daar 2 mooi bokkies, dat ek jou vader daarvan 'n lekker ete kan maak, soos hy dit graag wil hê. Dan moet jy dit na jou vader bring, dat hy kan eet, sodat hy jou kan seën voor sy dood. Toe sê Jakob vir sy moeder Rebekka, kyk, my broer Esau is 'n harige man, en ek is 'n gladde man. Miskien sal my vader my betas, en ek sal in sy oë wees soos 'n spotter. So sou ek dan 'n vloek oor my bring, en nie 'n seën nie. Maar sy moeder antwoord hom, laat jou vloek op my wees, my seun. Luister net na my, en gaan haal dit vir my. Toe het hy dit gaan haal en aan sy moeder gebring. En sy moeder het daarvan 'n lekker ete gemaak, soos sy vader dit graag wou hê. Ook neem Rebekka die beste klere van Esau, haar oudste seun, wat by haar in die huis was, en sy trek dit vir Jakob, haar jongste seun, aan. En die velle van die bokkies trek sy oor sy hande en oor die gladdigheid van sy nek. En sy gee die lekker ete en die brood wat sy gemaak het in die hand van Jakob, haar seun. Toe kom hy by sy vader en sê, my vader? En hy antwoord, hier is ek, wie is jy, my seun? En Jakob sê aan sy vader, ek is Esau, u eersgeborene. Ek het gedoen soos u my beveel het, rig u tog op, sit en eet van my wildsvleis, dat u siel my kan seën. Daarop het Isak aan sy seun gesê, hoe het jy dit so gou gekry, my seun? En hy antwoord, omdat die Here u God dit my laat teekom het. En Isak sê vir Jakob, kom tog nader, dat ek jou kan betas, my seun, of jy waarlik my seun Esau is of nie. En Jakob het nader gekom na sy vader Isak, en hy het hom betas en gesê, die stem is Jakob se stem, maar die hande is Esau se hande. Maar hy het hom nie geëien nie, omdat sy hande harig was, soos sy broer Esau se hande, en hy het hom geseën. Hy het naamlik gevra, is jy waarlik my seun Esau? En hy het geantwoord, ja. Toe sê hy, bring dit vir my nader, dat ek van die wildsvleis van my seun kan eet, sodat my siel jou kan seën. En hy het dit vir hom nader gebring, en hy het geëet. Hy het vir hom ook wyn gebring, en hy het gedrink. Daarop sê sy vader Isak vir hom, kom tog nader en soen my, my seun. En hy het nader gekom en hom gesoen. Toe ruik hy die geur van sy klere, en hy seën hom en sê, kyk, die geur van my seun is soos die geur van die veld, wat die Here geseën het. En mag
God jou gee van die dou van die hemel en van die vet van die grond van die aarde en oorvloed van koring en mos. Volke sal jou dien en nasies voor jou neerbuig. Wees 'n heerser oor jou broers en die seuns van jou moeder moet hulle voor jou neerbuig. Vervloek is hulle wat jou vloek en geseënd hulle wat jou seën. Dis tot daar wat ons saam lees vanoggend uit die onfeilbare woord van die Here. Ek gaan vra dat die manne staan, dan bid ons net saam. Ons Vader, ons dank U vanoggend vir die waarheid van U woord. Vir die meeste mense is hierdie stories, mooi stories uit die verlede. Vir ons is dit waaragtig, vas, waar, deel van die geskiedenis. Dit is nie sommer maar net lukraak neergeskryf, 'n klomp feite vir ons gegee om dit interessant te maak nie. Hier is betekenis. En ek wil vra dat U ons oë sal open, sodat ons waarlik U woord, U waarheid daarin sal sien. As U nie vir ons lig gee nie, dan sal ons te vergeefs hierin soek. Daarom wil ek bid dat dit nie net 'n verhaal sal wees nie. Ja, interessant, miskien lekker om na te luister, maar dat ons hierdie verhaal sal sien as 'n les, 'n heenwysing na die kruis. Daarom wil ons soos Paulus, wanneer hy skryf aan die gemeente in Kolosse, wil ons ook saam met Paulus bid, dat U vir ons sal help, bid dat ons vervul mag word, met die volle kennis van God se wil, deur al die wysheid en insig wat die Heilige Gees gee, om 'n lewe te lei wat U waardig is. Dis wat ons vanoggend wil doen. Ons wil geleer word om te lewe waardig volgens die roeping waarmee U vir ons geroep het. Seën ons nou, Here, praat met ons deur U woord, tot lof en tot eer van U naam. Amen. Ons praat oor 'n misdaad wat plaasgevind het. Die diefstal van die seën. Jy kan praat van die verbondseën, die verbondsbelofte. Jy kan selfs net praat van die verbond. Ons praat van die diefstal van die seën. Dit maak dit 'n misdaad toneel. Daar is 'n baie bekende boek geskryf deur Agatha Christie, so amper 90 jaar gelede, is in 1934 is die boek vir die eerste keer uitgegee in die Verenigde Koninkryk. En dit het 'n baie bekende boek geword en daar is films al oor gemaak. Ek sien daar is omtrent al 5 of 6 films daaroor. Die bekendste, dink ek was in 2017 of 2018 met 'n baie bekende, ek moet sê, 'n klomp bekende sterre wat daarin gespeel het. En die boek se naam is Murder on the Orient Express. Dit gaan oor 'n trein wat vertrek het, ek dink van Turkye op weg na Parys of na Londen, en op weg vasgeval in 'n sneeustorm, in 'n sneeustorting, het die trein tot stilstand gekom en daar het 'n moord plaasgevind op die trein. Maar op die trein was 'n baie bekende speurder, Perron was sy van. En die konnekteur, een van die manne wat op die trein gewerk het, kan nie presies nou wie dit was nie, het toe vir Perron gevra, wil jy nie vir ons help nie, die trein staan, niemand kan ergens heen gaan nie, so die moordenaar is nog op die trein, en ons moet hom kry. En die hele verhaal wentel rondom hierdie moordsaak, wat nou hierdie misdaad wat plaasgevind het, en die misdaad wat opgelos moet word, deur inspekteur Hercule Perron. Nou die vraag hier is, hy het nou begin 'n navraag doen, daar was 'n meisietjie doodgemaak, ontvoer en doodgemaak, en haar ontvoerder, haar moordenaar was op die trein. En op die trein was daar ook 'n hele paar passasiers wat op 'n manier verbind was met die meisietjie. Haar naam was Daisy Armstrong in die verhaal nou. En inspekteur Perron het met sy ondersoeke begin en hy het hierdie ding probeer ontrafel. En van die verdagtes kom jy op 'n punt baie naby aan die einde. Nou ek moet vir u sê, hier's 'n waarskuwing vir, ek gaan dalk die film vir u bederf as jy dit nog wil kyk, so druk julle ore toe as julle nie wil hoor nie, maar ek moet dit noem ter wille van die illustrasie, anders beteken my illustrasie niks. Jy vra die hele tyd, wie het hierdie moord gepleeg? Wie van hierdie handvol verdagtes was dit dan nou
wat die moord gepleeg het. En dan kom die openbaring deur inspekteur Poirot. Dit was almal. Dit was letterlik 'n sameswering wat plaasgevind het. Die ou is 'n paar keer met 'n mes gesteek. Hulle almal het deel gehad aan sy moord, want almal wou wraak pleeg. So hulle het saamgesweer en almal was skuldig. Goeie storie, speurverhaal, as u lief is daarvoor. Maar nou het ek dit vir u bederf, as u dit nog nie gekyk het. Genesis 27 se gebeure, die diefstal van die seun, is bykans dieselfde scenario. Jy lees die verhaal, en as jy let op wat die Bybel sê, dan sien jy baie vinnig, dat elke lid van hierdie gesin, deel het aan hierdie diefstal. Almal is skuldig. Ten spyte van die sonde wat gepleeg is, en hier is 'n hele paar sondes wat vir ons opgeskryf is, ten spyte van die teleurstellende optrede van die lede van hierdie gesin, is daar egter een soewereine, en ek wil dit met 'n hoofletter karakter in hierdie verhaal, en dit is God, wat deur sy soewereine plan en beskikking en bepaling presies bewerk het, dat dit wat hy gesê het moet gebeur, plaasgevind het. Nou kom ons kyk na Genesis 27, met die 2 versies van 26 daarmee saam, en ons hanteer dit soos 'n misdaad. So ek gaan karakter vir karakter vinnig net kyk na die misdaad wat gepleeg is, die diefstal van die seun. In die eerste plek, Esau. Dis waar ons begin het met die laaste 2 verse. Ons het al reeds gesê, en ek wil hê jy moet onthou, dat ons al reeds gepraat het, hy's oorgeslaan deur God. God het gesê, daar's 'n tweeling in jou skoot, maar die jongste sal die eerstgeborene wees. Met ander woorde, die oudste sal die jongste dien. Dit was die woorde van die Here. God het Esau oorgeslaan. Maar verder het ons ook gesien sy belangeloosheid. Hy was absoluut glad nie geïnteresseerd in die geboortereg nie. Hy het dit verruil vir 'n maaltyd. Hy was ongeestelik. Hy het nie belang gestel in die dinge van die Here nie. Hy het geen sin gehad aan die geestelike sake nie. Hy sou baie eerder wil gaan ander dinge doen op 'n Sondagoggend as om kerk toe te gaan. Dit was Esau. Daarom vers 34 net as deel van ons gedeelte, toe Esau 40 jaar oud was, het hy Judith, die dogter van Beeri, die Hetiet, vir hom as vrou geneem, en Basmat, die dogter van Elon, die Hetiet. So, gegeewe die moeite wat Abraham gedoen het om vir Isak nie 'n Kanaanitiese vrou te kry nie, maar 'n goeie vrou, daar uit sy familielede, kan jy net dink hoe dit Isak moes ontstel, dat sy seun Esau vir hom 2 Hetitiese vroue, Kanaanitiese vroue gevat het. Esau wys sy minagting vir God deur 'n vrou te vat wat nie saam met hom die Here gaan dien nie. Hy wou nie die Here dien nie. So dit was vir hom 'n goeie keuse, maar vir sy ouers was dit 'n bitter verdriet. Daarom sê vers 35, en hulle, dis nou hierdie 2 heidense vroue, hulle was vir Isak en Rebekka 'n bitter verdriet. Dis ongelukkig wat jy kry as 'n lid van 'n gesin wat die Here dien. Kom ons praat nou maar, soos wat die Bybel dit noem, van gelowiges. Met iemand trou wat nie die Here dien nie, wat nie in die Here glo nie, wat nie 'n gelowige is nie, wat nie kerkmens is nie. Dan kry jy verdriet en smart op verskillende maniere. Ons sit in 'n scenario waar daar baie keer mense is in die groter sin van die woord gelowig, want hulle sal belydenis doen en hulle sal al die regte goed sê, maar hulle wil nie die Here dien nie. En dan bring dit verdriet en smart, nie net vir die man of die vrou nie, maar ook vir die ouers in so 'n geval. So Esau het nie belang gestel in die seun nie, hy wou die wêreld dien. En dit was die verdriet. Dis ons eerste verdagte. Hy was deel van hierdie saak. Hy wou nie die geboortereg in elk geval gehad het nie. Tweede verdagte, Isak. Ons het in vers 1 van hoofstuk 27 gelees, toe Isak oud geword het en sy oë swak was, sodat hy nie kon sien nie, het hy sy oudste seun Esau geroep en vir hom gesê, my seun, en hy het hom geantwoord, hier is ek. So Isak word oud, ons weet nie presies hoe oud nie, maar hy is besig om blind te word. Die tweede vers gaan verder, toe sê hy, kyk tog, ek het oud geword en ek weet die dag van my dood nie. Nou Isak, as jy nou gaan kyk na die tydlyn, en daar's baie interessante merkers wat gegee word, sodat jy min of meer kon weet,
wanneer dit afgespeel het, op hierdie stadium nagenoeg 40 jaar voor sy dood. So hy was nog nie so naby aan die dood soos wat hy gedink het nie, maar nou ja, ons moet hom daarom net krediet gee. Hy het nie geweet wanneer hy gaan sterf nie, soos ons weet nie wanneer ons gaan sterf nie. Maar hy het nog vir 40 jaar gelewe. Teen God, hier is die probleem, teen God se duidelike opdrag, toe hy vir Rebekka gesê het, die oudste sal die jongste dien, teen God se opdrag, besluit Isak egter, dat hy vir Esau gaan seën, dat hy vir Esau die eerstgeboortereg gaan gee. Dis nie God se wil nie. God se geopenbaarde wil is, dis Jakob se. Dit moet vir Jakob gegee word. Vers 3 en vers 4. Sy opdrag, neem dan nou tog jou wapens, jou pylkoker en jou boog, en gaan uit in die veld en jag vir my 'n stuk wild en maak vir my lekker ete klaar, soos ek dit graag wil, en bring dit vir my om te eet, sodat my siel jou kan seën voordat ek sterwe. As jy na die teks kyk, dan sien jy die woorde baie duidelik, weer eens, soos wat ek vir u gesê het by 'n vorige geleentheid al, Isak se aard, Isak se natuur was, hy was ingestel op die lekker dinge van die lewe. Hy praat van hierdie ete as 'n lekker ete, soos ek dit graag wil hê. Hy het gehou van sy lekker eet. Ek neem aan, hy was 'n man wat nie by 'n enkel deur lekker kon instap nie, want hy was lief vir sy etes, hy was lief vir kos, hy was lief vir hierdie dinge. Hy kon nie nee sê vir lekker kos nie. En hier is egter 'n probleem, wanneer Isak nou sy voorkeur voorop plaas en God se voorkeur van die tafel afvee. God het gesê, Jakob moet die eerstgeborene wees. Esau sê, Isak sê, ek wil Esau dit maak. Ek wil dit vir Esau gee. So hy verontagsaam die Here se direkte bevel. In kontras met dit wat sy pa gedoen het. Onthou jy wat het Abraham gedoen? Abraham het 'n eerstgeborene gehad, Ismael. God het vir hom gesê, dis nie Ismael nie. Ismael is jou seun, maar jy moet hom wegstuur. Dit moet Isak wees. En Abraham was gehoorsaam. Hier kom Isak, en terwyl God sê, dis nie Esau nie, dis Jakob, sê hy, ek wil Esau seën. Ek wil doen wat die Here sê ek nie moet doen nie. En daarom, soos wat dit maar gaan, en jy weet mos dis hoe dit werk, as jy weet jy is besig met iets wat nie reg is nie, wat doen jy? Jy hou dit stil. Daar's 'n geheimhouding. Rebekka sou hom beslis herhaaldelik vertel het van dit wat die Here vir hom gesê het. Ons weet nie hoe die Here aan haar verskyn het nie. Die Bybel sê net die Here het vir haar gesê, in jou binnekant in jou is daar 2 volkere, en dis die stryd, hierdie burgeroorlog wat in haar aan die gang was, maar die jongere sal die eerstgeborene wees. Sy het dit vir hom gesê, en ten spyte daarvan, gaan Isak, nou tree hy op, buite sy vrou se medewete. Hy het nie vir haar gesê nie. Ek wil hê jy moet ook weet, dat wanneer jy die verbondsgenaam, die verbonds erfgenaam gaan seën, dan is dit 'n publieke saak. Die hele familie, die hele huishouding word uitgenooi, dis al die slawe, almal wat deel is van Isak se huis, moes deel wees daarvan, dis 'n besondere saak, daarmee saam gewoonlik 'n fees, maar Isak is nou half geheimsinnig. Hy skelm. Sê nie vir sy vrou nie. Hy gaan dit in die privaatheid van sy tent doen. Hy wil hê sy seun moet vir hom wat maak. Sy gunsteling, dit wat hy kan geniet tot op sy ou dag, is lekker kos. 'n Liefhebber van smaak. Nou hier's baie te sê oor die blindheid. Hy het gesê, die Bybel sê hy begin blind word. Dis niks vreemd as jy so oud word nie, maar die blindheid is ook 'n simbool van die wêreld se invloed in sy gemoed. Kinders van God word afgestomp vir geestelike dinge. Jy sien sekere geestelike dinge nie meer as jou aptyd ingestel is op die wêreld se goed nie. As jy ingestel is daarop, op dit wat die wêreld belangrik ag, en jy weet wat dit is, né? Rande, rokke en roem. As jy ingestel is op hierdie goed, om jou sintuie in perfekte harmonie te kry met dit wat die wêreld jou kan bied, reg of verkeerd, dan raak jy blind. Jy raak afgestomp vir die geestelike. Tog word van Isak gesê in Hebreërs 11 vers 20, hy's 'n geloofsheld. In die hoofstuk van die geloofshelde word gesê, deur die geloof het Isak vir Jakob en Esau geseën met die oog op die toekoms. Hy het later vir Esau ook 'n seën gegee, ons gaan nog daaroor praat,
Maar hoe dan nou? Was hier nie 'n diefstal ter sprake nie? Was hier nie 'n kwessie nie? En is hy nie dan nou voorgestel juis as een wat nie in geloof opgetree het nie? Nou Ian Duguid, een van die goeie kommentare hier sê, although he was wrong in the one he sought to bless, he was profoundly right in believing there was a blessing to be transmitted. Hy het tog geglo, die Here se seën gaan deur my, na my seun, en hy word verder gedra, want hy het uitgesien na die Messias. So Ian Duguid sê, alhoewel hy in sy vleeslikheid, in sy sintuiglikheid blind was, en daarom nie geloof so gehad het om die regte een te seën nie, ten minste het hy geseën, want hy het geglo daar was 'n seën om te gee. Maar dit wys net weer vir ons God se getrouheid, né? Het jy al opgelet na die verhale in die Bybel? Ken jy 'n verhaal waar daar geen sonde is nie? Ken jy 'n geloofsheld waarvan daar niks, geen vlek of rimpel is nie? Daar is net een en dis Jesus. Al die ander het vlekke, sonde. Dit wys net vir ons God se getrouheid om sy woord te hou, sy kinders te bewaar. Dit herinner my aan die woorde van 1 Petrus 1 vers 5. Ons hoop, ons saligheid wat bewaar word. Hy sê wat in die krag van God bewaar word, deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. Jy weet, selfs ons geloof is 'n geskenk van God. Die geloof wat hy gehad het om te weet daar is 'n seën, was die geskenk van God. Alles wat hy verder gedoen het was verkeerd. Maar sy saligheid is bewaar. Hoekom? Want is God wat dit bewaar het. Dit was nie omdat hy iets besonders was nie. Dit was nie omdat Abraham iets besonders was nie. Isak, Jakob, jy kan verder gaan, Dawid, Paulus. Dit was God se genade. Jy word gered uit genade alleen, deur geloof alleen. Nou ons kan baie maklik al die blame op Isak pak. Maar kom ons kyk ook na die derde verdagte. Dis Rebekka, sy vrou, sy geliefde vrou, sy mooi geliefde vrou. As Isak gedink het dat hy Rebekka kan uitoorlê, want ek het vir u gesê, hou dit stil. Hy wil in die geheim hierdie ding deurvoer. As hy gedink het hy kan sy vrou uitoorlê, dan was hy regtig baie blind geweest. Want sy was wakker. Sy het geweet. Sy het presies geweet wat aangaan in sy gedagtes. Sy het hom dopgehou, sy het 'n sterk vermoede gehad. Maar voordat ons nou na haar skelmstreke gaan kyk en voordat ons haar nou eers as 'n verdagte gaan behandel, kom ons gee haar krediet. Kom ons gee vir Rebekka krediet. Sy tree ten minste op in lyn met die woord van God. Dit wat sy doen is nie reg nie, maar ten minste doen sy dit in lyn met dit wat God gesê het. Vers 7. Sy sê vir haar seun, bring vir my 'n stuk wild en maak vir my lekker ete, dat ek kan eet en jou kan verskondig. Dis nou Isak se woorde, né? Bring vir my 'n stuk wild en maak vir my 'n lekker ete, dat ek kan eet en jou kan seën voor die aangesig van die Here voor my dood. Sy haal aan wat Isak gesê het. Dis reg. Sy sê ek het jou vader hoor sê, en dan haal sy hierdie woorde aan, maar sy voeg iets by. Voor die aangesig van die Here, is nie woorde wat Isak gebruik het nie. Sy voeg dit by. Want dit is vir haar belangrik om voor God te wandel. Sy doen die regte ding. Nou as jy 'n etiket moet gee aan hierdie verdagte, Rebekka, dan is dit die doel heilig die middele. Julle ken ons die uitdrukking. Dis wat sy doen. Sy doen die regte ding. Sy is ten minste in lyn met dit wat God gesê het, dis hoe dit moet werk, maar sy doen dit op verkeerde manier. In plaas daarvan om met Isak te praat hieroor, sy moes vir haar man gesê het, luister, wat jy nou doen is 'n groot gevaar. God het gesê, dit moet Jakob wees. In plaas dat sy kon met hom praat, soos vrouens behoort te help en te praat, kon sy met Isak praat, maar sy gaan agter haar man se rug. In plaas daarvan om haar hande onder hom in te sit en hom te help, hou sy hom dop, want sy het geweet, hier kom iets. En dan lees ons in vers 5, eerste gedeelte, en Rebekka het geluister, terwyl Isak met sy seun Esau spreek. So sy het hom dopgehou, in plaas daarvan om hom te help. Sy gaan oor tot aksie, vers 9, loop nou na die kleinvee en gaan haal vir my, sê sy vir Jakob, gaan haal vir my daar 2 mooi bokkies, dat ek vir jou vader daarvan 'n lekker ete kan maak, soos hy dit graag wil hê. As jy langer as 100 jaar getroud is met 'n man, dan weet jy hoe om vir hom te kook. So dames, julle moet vasbyt. Daar is hoop. Een of ander tyd sal daai woorde van dis amper soos my ma se ophou en dan sal dit begin ek weet hoe jou pa daarvan hou, want hulle is nou hier so oor 100 jaar getroud. Ek gaan dit vir hom maak soos hy dit graag wil hê.
Nou die idee is duidelik, die plan is duidelik, maar Jakob, hierdie Jakob wat ons baie goed gaan leer ken vir die volgende paar weke, Jakob sien egter probleme. Vers 11 en 12. Jakob sê vir sy ma, kyk, my broer Esau is 'n harige man en ek is 'n gladde man. Miskien sal my vader my betas en ek sal in sy oë wees soos 'n spotter. So met ander woorde, ek is bang hierdie seun wat ons wil hê, word 'n vloek as hy agterkom ek is nie Esau nie. Maar sy het 'n oplossing. En julle kom agter in die verhaal, sy het 'n oplossing vir alles. Vers 16. Sy het die velle van die bokkies oor sy hande getrek en oor die gladdigheid van sy nek. Maar wat van sy reuk? Jakob het lekker geruik. Hy het dalk geruik soos Yves Saint Laurent of soos ek weet nie wie nie. Hy was ou wat lief is vir die kombuis. Hy het lekker geruik. Esau aan die ander kant, hy het meer geruik soos 'n rugbyspan se wasgoedmandjie, né? Hy was 'n man van die veld en hy het nie omgegee oor spuitgoed en al hierdie dinge nie. Hy was 'n man wat harig was en nie omgegee het oor hoe hy ruik nie. Sy los hierdie probleem ook op deur Esau se klere te vat en dit vir Jakob aan te trek. Vers 15. Nou wat Rebekka doen is weer eens die doel heilig die middele. Sy doen die regte ding, maar sy doen dit op 'n verkeerde manier. Dit wat sy wil hê is goed, maar die pad wat sy loop is nie 'n reguit pad nie. James Montgomery Boyce, hy sê, her fault lay in failing to trust God to bring the blessing to Jacob in his own time and way. God het gesê, en onthou nou dis God se woord, hy het gesê, die oudste sal die jongste dien. En die fout wat ons baie keer maak is, ons moet God help. Want dis asof God mos ons hulp nodig het, né? Hy kan niks doen as ons hom nie help nie, nie waar nie. Nee, dis verkeerd. So hy gaan verder deur te sê, she had no right to do evil, and that of such a distasteful nature in order that good may come. Daar was geen manier, jy kan nie hierdie sin van die doel heilig die middele gebruik in die geestelike saak nie. En ons kan so maklik in dieselfde struik trap. Ons sê, wel terwille van evangelisasie, en dan doen ons partykeer, loop ons, is die versoeking daar, miskien moet ek dit sê, om nie die reguit pad te loop nie. Ons weet hoe die Here wil hê dit moet wees. Ons weet hoe die Here wil hê ons moet kerk hou. Ons weet hoe die Here wil hê ons moet hom aanbid. Ons weet hoe die Here wil hê hierdie dinge moet werk. Maar partykeer voel ons terwille van evangelisasie, dis mos 'n goeie doel. Kan ons mos maar 'n bietjie die lyne skuif, die grenslyne. Dink aan goeie gevegte tussen aanhalingstekens waarvan ons dikwels deel is. Soos byvoorbeeld ons geveg teen die afskuwelikheid van aborsies. Dis 'n goeie geveg om te stry, maar in hierdie geveg moet ons nooit verkeerde middele gebruik nie. Ons mag nooit sondige, bose of enigsins iets met 'n skaduwee selfs benut in ons geveg teen hierdie dinge nie. Ek dink dikwels aan paas wat moet voorsien vir hulle gesinne. Dis 'n goeie ding. Die Here wil hê ons moet hard werk, die Here wil hê ons moet voorsien. Ons is die broodwinners. Maar die manne sal weet, die druk is altyd daar om dalk net ietsie onder deur die tafel te gee. Dalk net soos almal maar vandag doen, jy weet, omkoop geskenke of wat dit ook al mag wees. Want die doel heilig die middele. Sien nie, die versoekings is baie aktueel. Nou Jakob is bang vir 'n vloek indien hulle uitgevang word. Maar sy ma sê vir hom vers 13: laat jou vloek op my wees, my seun. Luister net na my en gaan haal dit vir my. Ek wil vir u sê, Rebekka het nie besef wat sy gesê het nie. Jakob moes hierna vlug. Ons gaan nou nog dit verder hanteer, net so vinnige vooruitsig. Jakob moes na hierdie gebeure, moes hy vlug en sy ma het hom nooit weer gesien nie. En om die waarheid te sê, Rebekka verdwyn. Jy lees nooit weer van haar nie. Jy lees eers weer in Genesis 49 vers 30 dat sy eervol begrawe is saam met die aardsvaders. Dis al wat jy van haar lees. Om die waarheid te sê, onthou julle ek het gepraat van die vrou wat haar opvoeder was, wat saam met haar gekom het toe sy en Isak getrou het, toe saam met Abraham se knegt
destyds gekom het met die kamele. Die opvoeder se dood word genoem. Rebekka se dood word nie eens genoem nie. Wees versigtig as jy sê, laat die vloek op my wees. Wees versigtig as jy te maklik praat van, almal doen dit, of dis nou maar 'n klein dingetjie, die Here sal verstaan. Wees versigtig. Jy kan nooit met sonde heel en dink, daar sal niks van kom nie. Rebekka is ons derde verdagte. Kom ons kyk na die vierde een. Jakob. Sommige ouens dink, hulle lees die verhaal en dan dink hulle, want ons weet nou, dit is nie altyd kronologies nie, né? Daar's groot gapings en daar's in die wit gedeeltes van die teks is daar dikwels dekades wat verbygegaan het. Maar sommige mense sê, hy's 'n kind, hy moes luister na sy ma, sien hom as 'n tienerseun en so. Besef u, Jakob, as jy nou gaan kyk na die kenners, die ouens wat nou weet waarna om te kyk, hulle reken, Jakob is nagenoeg 80 jaar oud op hierdie stadium. Dis soos wat die verhaal vorder. Hy hoef nie meer te luister wat sy ma sê nie, veral as sy ma iets verkeerd sê. Dis nie asof hy geboelie was om deel te wees van hierdie saak, om saam deel te hê aan hierdie misdaad nie. Nee, vers 18, toe kom hy by sy vader en sê, nou begin hierdie verhaal waar hy die rolspeler is. Hy kom in met die gereg wat sy ma berei het, die velle wat sy ma vir hom aangetrek het, sy broer se klere wat sy ma vir hom aangetrek het. Hy kom in by sy pa, toe kom hy by sy vader en hy sê, my vader. En hy antwoord, hier is ek. Wie is jy, my seun? Nou hier is die eerste in 'n reeks leuns. Ek wil u uitdaag om te gaan tel hoeveel keer het hy gelieg. 'n Reeks leuns wat hy vir sy pa moet vertel. Vers 19 en 20. Jakob sê aan sy vader, ek is Esau, u eersgeborene. Ek het gedoen soos u my beveel het. Rig u tog op, sit en eet van my wildsvleis, dat u siel my kan seën. Daarop het Isak aan sy seun gesê, hoe het jy dit so gou gekry, my seun? En hy antwoord, omdat die Here u God dit vir my laat teekom het. So, dis leuen op leuen op leuen. Jy sien net hoe hierdie dinge erger en erger raak. Dis die tendens, né? Dis hierdie maalkolk. As jy begin met 'n leuen, dan gaan dit net nooit ophou nie. Dit raak net erger en erger, want die Bybel leer sonde baar sonde. Vers 21 en verder. Isak sê vir Jakob, kom tog nader dat ek jou kan betas, my seun, of jy waarlik my seun Esau is of nie. En Jakob het nader gekom na sy vader Isak en hy het hom betas en gesê, die stem is Jakob se stem, maar die hande is Esau se hande. Maar hy het hom nie geëien nie, omdat sy hande harig was, soos sy broer Esau se hande. En hy het hom geseën. Hy het naamlik gevra, is jy waarlik my seun Esau? En hy antwoord, ja. Nou hulle is 'n tweeling, maar selfs tweelinge se stemme verskil. As jy nou weet, daar's verskille, die ma's hoor dit. Ons kyk baie keer na tweelinge en jy kan hulle net mekaar uitken nie. 'n Ma ken dit, 'n pa ken dit. Hulle weet, die stemme is verskillend. Daarom sê dis Jakob se stem, maar dis Esau se hande. Nou ek wil hê jy moet saam met my dink, hoe seer dit moes maak vir Jakob om te hoor dat sy pa vir hom sê, my seun. Dis wat hy wou hoor sy hele lewe lank. Hy het dit nooit gehoor nie. Want Isak se seun was Esau. Hy het Esau voorrang gegee. Hy wou Esau die eersgeboorte reg gee. So om te hoor my seun, dit wat hy al die jare so graag wou hoor hy nou maar onder bedrog. Dan kom die smaaktoets, vers 25. Toe sê hy, bring dit vir my nader, dat ek van die wildsvleis van my seun kan eet, sodat my siel jou kan seën. En hy het dit vir hom nader gebring, en hy het geëet, en hy het vir hom ook wyn gebring, en hy het gedrink. Het is moeilik om nie simpatie te hê vir Jakob nie, maar ek wil vir u sê, sy karakter kom nou na vore. Onthou, hy's gebore as 'n ondergrawer, as een wat sy broer se hakskeen gegryp het. 'n Gryper kan dit ook vertaal word. Hy word gebore so, dit was sy lewe. Nou gaan jy die lang gedeelte kry, wat ons nou vir volgende paar weke gaan behandel met Jakob as hoofkarakter, en jy leer hom ken, hy's agteraf, hy's een wat gryp wat hy wil hê, hy's vol bedrog, hy's strategies, hy's slinks. Dis die tipe ou wat ek nie naby my wil hê nie. Ek is jammer, ek kan nie met so ou saamlewe nie. Hoe kan jy met so ou saamlewe? En dis Jakob. Een ding wat die gedeelte ons leer, en wat ek vanoggend vir u wil sê, is dat ons versigtig moet wees as jy suksesvol word met jou sonde. Kan ek dit weer sê? Wees versigtig
wanneer jy suksesvol word met die tipe sonde wat jy kies. Vir party ouens is dit leuns. Van kleintyd af begin hy en hy sien hy kom weg. En hy lieg oral waar hy kom. En hy raak suksesvol want niemand kan hom uitvang nie. Hy onthou baie goed. Dis wat my 'n slegte leienaar maak. Ek kan nie goed onthou nie. Daarom het my pa altyd gesê, praat net altyd die waarheid, dan hoef jy nie goed te onthou nie. Dis hoekom ek 'n slegte geheue het. Praat net altyd die waarheid. 'n Goeie leienaar het 'n goeie geheue. Miskien is jou tipe sonde om ander mense sleg te sê, om te skinder van ander mense. En dit werk vir jou, want dit het nog altyd gemaak dat jy in die sosiale kringe vooruit kon gaan as gevolg van dit wat jy sê van ander mense. Miskien is jou sterkpunt emosionele manipulasie en jy gebruik dit van kleintyd af en jy het goed geraak daarin. Onthou vriende, die Bybel leer ons, hierdie gedeelte leer ons, jy kan die Here nie bedrieg nie. En ek wil weer sê, wees versigtig wanneer jy goed raak met jou sonde. As niemand jou uitvang nie, jy raak goed daarmee. Jy's 'n kenner op daai gebied. Raak goed daarmee. Al wat jy doen is, jy's besig om 'n gat te grawe in jou karakter. En as die Here jou, en hy gaan jou verander, as jy sy kind is, gaan hy jou verander, dan is dit 'n moeilike gat om uit te kom. Om daar uit te klim, is moeilik. Ons gaan sien in Jakob se lewe, hierdie onderkruipery, hierdie slinksheid van hom, gaan die Here uit hom uitkry, maar dit maak seer, dit is swaar, dis 'n harde pad om te loop. Pas op vir sulke tipe sondes, wat suksesvol lyk, en jy kom weg daarmee. God sien dit, en hy sal jou uitstryk, hy sal dit regmaak. Nou die laaste toets is 'n soen, soos wat hulle destyds gedoen het, en is interessant, as jy die Bybel ken, ons weet van 'n ander persoon wat met 'n soen baie reg gekry het, en dit was Judas Iskariot. Nou vers 26-27 eerste gedeelte het ons gelees, daarop sê sy vader Isak vir hom, kom tog nader en soen my seun, en hy het nader gekom en hom gesoen. Hoe hartseer, dat die erfgenaam van die belofte, die een wat die lyn van die Messias moet wees, het hom in lyn gebring met dit wat Judas Iskariot gedoen het aan Jesus. Dis nie toevallig dat dit genoem word nie. Herinner ons dat almal genade nodig het. Ons het verder gelees vers 27, toe ryk hy die geur van sy klere, ons het daaroor gepraat. Vers 28, en mag God jou gee van die dou van die hemel. Ek wil hê jy moet oplet na Isak se woorde as hy die seën uitspreek. Isak is sintuiglik ingestel, is vir hom belangrik. Wat jy ry, wat jy kry, waar jy bly, hoe die kos proe, wat 'n restaurant het jy Vrydag geëet. Dis vir hom belangrik. Dis die dinge wat belangrik is vir hom. En jy sien dit in die seën. Dit begin eers sintuiglik en dan gaan dit eers oor na die geestelike toe. Hy begin deur te sê: mag God jou gee van die dou van die hemel, van die vet grond van die aarde en oorvloed van koring en mos. Met ander woorde, as die dou so op die plante is en die goeie jou wingerde moet goed dra, vrug dra, die dou wat so op die druiwe sit, en dis die dinge wat Isak laat tik het, né? Soos wat ons maar praat. Dis wat hy eerstens in sy seën insit. Vers 29, nou kom hy by die geestelike. Volke sal jou dien en nasies voor jou neerbuig. Wees 'n heerser oor jou broers en die seuns van jou moeder moet hulle voor jou neerbuig. Vervloek is hulle wat jou vloek en geseënd is hulle wat jou seën. Die beskerming van die Here sal saam met jou wees. Wat 'n besondere seën waarmee hy eindig. Die heerser oor jou broers verwys natuurlik na die Messias, want hy is die heerser. Dis alles deel van die seën wat gegee moes word as hy geglo het wat hy geglo het, en ons glo hy was gelowig in die Messias wat sou kom. Maar Isak wys weer eens sy natuur. Nou het ons die verdagtes ondersoek. Daar was 'n diefstal in 'n tent. Die item wat gesteel is die eerstgeboortereg. Hierdie belangrike belofte wat God aan Abraham gegee het, dit moes oorgaan na Isak, dit moes oorgaan na Jakob, en dit sal verder gaan tot by die Messias. Hierdie seën is gesteel, en daar is 4 verdagtes. En die vraag is, wie het dit gedoen? En die antwoord is, al 4 was skuldig. Al 4 was betrokke, almal van hulle. Maar ek wil egter afsluit met 'n 5de karakter, en ek wil weer sê karakter met 'n hoofletter. Ek wil afsluit met God, wat deel is van die verhaal. Jy kan hom nooit uitskryf nie. Agter alles wat gebeur het, is die wil van God wat, soos wat ons die terme gebruik,
Hy het beskik, hy het bepaal dit wat moet plaasvind. Hy het gesê, die oudste sal die jongste dien. Paar belangrike punte wat ek vir u wil noem. In die eerste plek, God was onskuldig in hierdie hele saak. Elkeen van hierdie 4 vorige verdagtes waarna ons gekyk het skuld gehad. Hulle was ongeestelik, ongelowig, hulle het opgetree in stryd met dit wat God gesê het. Almal van hulle het die reguit pad verlaat. God was absoluut onskuldig. Die feit dat God die boosheid van hierdie mense gebruik het om sy doel te bereik, maak hom nie skuldig nie. En dis waar die teologie inkom, wat vir ons baie keer moeilik is, en nou weet ek, dis 'n moeilike tyd van 'n Sondag om te sit en te konsentreer, maar ek wil vra dat u saam met my sal dink, hoe dit moontlik kan wees, dat God boosheid kan gebruik om sy doel te bereik, maar tog nie skuldig staan nie. Hoe is dit moontlik? Vir 'n verduideliking, ek kan dit nie beter doen nie, wil ek vir u verwys, die duidelikste wat ek kon kry is 'n Afrikaanse weergawe van die Westminster Konfessie, wat eintlik die eweknie is van die Heidelbergse Katekismus, maar dit is deur 'n ander kerk net opgestel in die Verenigde Koninkryk. Hoor wat sê die Westminster Konfessie, hoofstuk 5.4. Die almagtige krag, ondeurgrondelike wysheid en oneindige goedheid van God openbaar homself sodanig in sy voorsienigheid dat dit selfs strek tot die eerste val, dis die eerste oorspronklike sondeval waarna hulle verwys, en alle ander sonde van engele en mense, en dit nie deur blote toelating nie, maar so, asof dit gepaard gaan met 'n alwyse en kragtige binding, en 'n ander bestemming en regering van hulle, in 'n veelvuldige beskikking tot sy eie heilige doel. Ek gaan net eers daar stop en sê, nou begin hy verduidelik hoe dit kan wees dat God sê, hy gebruik sonde om sy doel te bereik, maar hy het nie deel daaraan nie. Van die eerste val af, selfs tot die sonde van die engele. Engele en mense, het jy dit gehoor? So dis nou hoekom ons die konfessies moet lees en moet ken, want hulle is net soveel meer volledig as wat ek en u saam kan wees. Hy sê nogtans so God doen dit so, dat die sonde daarvan voortkom uit die skepsel alleen en nie van God nie. Aangesien God allerheilig en regverdig is en nie die bewerker of voorstander van sonde is of kan wees nie. Dis hoe jy dit verklaar. God gebruik die boosheid van Esau. God gebruik die slinksheid van Jakob. God gebruik die slinksheid van Rebekka ook, die feit dat sy so flinke, slimme vrou was. God gebruik die sintuiglike misleiding van Jakob, van Isak althans. Hy gebruik dit, maar dit ontstaan nie by hom nie. Dit kom uit die hart van die individue, van hierdie misdadigers. Daarom is Jakobus 1 vers 13 so kosbaar. Laat niemand as hy in versoeking kom sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan deur die kwaad nie versoek word nie, en self versoek hy niemand nie. Maak dit vas, God het nooit enige deel aan boosheid nie. Die tweede punt wat ek wil noem is, God se plan word altyd uitgevoer. As ons praat van God se bepalende wil, en ons praat van sy toelatende wil, sy bepalende wil word altyd uitgevoer. As God gesê het, die oudste sal die jongste dien, dan is dit wat gaan gebeur. God se wil sal altyd uitgevoer word. Isak se besluit om vir Esau te seën, het nie God se planne die mekaar gekrap nie. Elkeen wat doen wat die Bybel sê, sal kry dit wat die Bybel sê. God se planne kan nie die mekaar gekrap word. Daarom sê ons, as jy in die Here Jesus glo, sal jy gered word. God se planne kan nie die mekaar gekrap word nie. Nou hoor mooi. Daar's 'n baie mooi uitdrukking daarvan in die Here Jesus se woorde in Johannes 6 vers 37. Jy kan eintlik tot vers 40 lees, maar ek gaan net 37 en 40 lees, waar die Here Jesus sê met betrekking tot saligheid: al wat die Vader my gee, dis nou almal wat die Vader my gee, wat deel is van my mense, sal na my toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom, nooit uitwerp nie. Hoor vers 40. En dit is die wil
van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê. En ek sal hom opwek in die laaste dag. Mense sê, en ons praat dikwels, ons het in die week weer 'n gesprek gehad by die kerkraad omtrent hierdie saak. As mense vra, maar hoe weet ek? Die Here wil my red. Dis 'n vraag wat jy nie hoef te vra nie. Jy kom na hom toe in geloof. Dis die antwoord wat die Nuwe Testament glo. As mense vra, wil die Here my red? Is ek uitverkies? Jy kan dit vra soos wat jy wil. Glo in die Here Jesus. En die Bybel sê, jy sal gered word. Glo in die Here Jesus en jy sal gered word. En dit bring my by die derde belangrike punt wat ek wil noem. God bereik sy doel. Soos ons nou net gesê het, né? Nie net ten spyte van die mense of engele se sonde nie, maar ook deur die sonde en die oortredinge van mense. As jy hierdie punt verstaan, wil ek vir u sê, dan slaap jy baie beter as ooit tevore. God is soewerein, daarom kan hy sondeloos, sonder enige blaam aan sy kant, ook sonde gebruik om sy heilige doel te bereik. Hy is sondeloos, hy gebruik sonde om sy doel te bereik. Dit maak hom nie sondig nie. Ons het daaroor gepraat. Sonde bly sonde, maar God kan dit gebruik om sy goeie doel te bereik. Nou mense sê, hier is die absurde redenasie van sommige, hulle sê God is soewerein, maar hy laat vaar sy soewereiniteit, wanneer dit kom by saligheid, sodat die mens moet kies of hy gered wil word of nie. Want die vrye wil van die mens, dis mos nou wat ter sprake is. Die hele konsep is so absurd, dat God sy soewereine troon moet verlaat, die mens moet kies. Dit maak glad nie Bybelsin nie. Dis presies die teenoorgestelde wat ons in hierdie verhaal sien, en dis illustrasies van die waarhede van die Nuwe Testament. Dit is bemoedigend om te weet, Efesiërs 1 vers 11 sê, hy het ons in Christus verkies. Hoor mooi, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil. Die plek waar jy gebore is, daai sonnaskoolonderwyseres wat jy gehad het, wat jy dalk al van vergeet het, maar sy het jou die eerste keer vertel van Jesus. Daardie juffrou of meneer wat jy op laerskool gehad het, wat jou blootgestel het aan die waarhede van die Bybel, miskien die pa of die ma wat jy gehad het, miskien 'n oom of 'n tannie of 'n oupa, of 'n tannie af van die straat. Daai goed is nie toevallig nie, vriende. Die Bybel sê, God werk alles volgens die raad van sy wil. In sy soewereiniteit beskik en bepaal hy alles. Jou verantwoordelikheid is net, kom na hom toe. Die Bybel sê, vandag as jy sy stem hoor, moenie jou hart verhard nie. As jy in geloof kom, sal hy jou aanneem. Ek sluit af. Weet jy wat is die grootste misdaad? Ons het gepraat van 'n misdaad. Hier was 'n misdaad in die tent. Ons het gekyk na die verdagtes, ons het gekyk na hulle karakters, dit wat die Bybel sê is belangrik, dit maak vir ons sin, dit val teologies presies in lyn met alles wat ons ken van die Bybel. Daar's geen diskrepansies nie, daar's geen probleme nie. Weet jy wat is die grootste misdaad wat nog ooit gepleeg is in die mensdom se geskiedenis? Gaan kyk na Golgotha. Die kruis waar die Here Jesus onskuldig gelei het, onskuldig soos 'n moordenaar behandel is. Nou vra ek vir u, weer eens 'n baie mooi illustrasie. Was God se wil oorrompel toe Jesus gekruisig is? Was God se planne oorskry of skeef getrek of wat ook al toe Jesus onskuldig gekruisig is, toe hierdie geweldige, ek wil weer sê, die grootste misdaad in mensgejeugenis, toe dit plaasgevind het, het God van die troon afgeklim en gesê, kom ons kyk nou maar wat gaan gebeur. Nee. Dis Petrus wat op Pinksterdag preek en vir die Jode sê, julle het hom gekruisig. God het dit bepaal. Julle is skuldig. Dit was God se plan. Dis in lyn met dit wat ek van u vanoggend verduidelik het. Dis in lyn met wat ons sien in die verhale. God neem egter hierdie grootste misdaad van die kruisiging en hy maak dit die geseëndste gebeurtenis in mensgejeugenis. Want dis waardeur ons gered word. Ons kan hom vertrou.
Dink gou weer saam met my aan die woorde van Rebekka, waar sy vir haar geliefde seun Jakob sê, my seun, laat jou vloek op my wees. Jesus was die een wat gesê het, laat hulle vloek op my wees. Hy het die vloek gedra. Hy het ingestaan vir dit wat u en my regtelik toekom. Ons moet hel toe gaan. Ons moet God se straf kry. En daarom 1 Petrus 3 vers 18. Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei. Hy die regverdige vir die onregverdiges. Hoekom? Om ons tot God te bring. Die manier waarop hy dit gedoen het was absoluut heilig. Hy het nooit enige onreg gepleeg nie. Hy word die middel waardeur ons gered word. En daarom moet ek vir u vra, ons ken hierdie verhale. Ons het dit al soveel keer gehoor, soveel keer hanteer. Ken u die ervaring? Ken u die belydenis wat ons dikwels doen om te sê ek vertrou die Here Jesus as my saligmaker. Ek neem hom in geloof as my redder. Ken jy daardie ervaring? Kan jy persoonlik daarvan getuig en is dit sigbaar in jou lewe? Dra dit vrug. Mag die Here ons help met die pad wat hy met ons loop. En ons gaan nou 'n pad met Jakob loop. Dat ons rus in die wete God is soewerein, maar vertrou in die wete hy doen altyd dit wat hy beloof. Mag die Here ons help. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir u verhale, vir dit wat u vir ons leer uit die geskiedenis. Daar is soveel meer waaroor ons kon praat, maar ons wil egter hierby berus en ons wil vra dat u 'n naprediker van u woord sal wees. Sal u ons nugterheid van verstand gee om te kyk en om te ondersoek in die skrif, soos die mense van Berea daar in Handelinge 17, om te gaan kyk of hierdie dinge so is. En as ons enigstens twyfel aan dit wat u sê, as ons twyfel aan dit wat u beloof het, gee ons genade, dat ons minder van ons eie natuur sal wys, maar meer en meer in geloof sal wandel. Paulus sê, ons wandel deur geloof en nie deur aanskoue nie. Dat selfs die blindes u kan sien, dat ons u kan volg, dat ons u getrou op u woord sal staan, tot aan die volëinding van die eeue. Ons loof en ons prys u heilige naam. Amen. Halleluja.